kombuis wordt met trots geborg door Be Well. Be Well. Love, food, life. Hoi, ek is Annelie Welwer. Baie welkom in my kombuis vanoggend. Jy ken my dalk beter van Groot 90.5 se brunch met Annelie weekoggende tussen 9 en 12. En natuurlik kom ons praat daaroor wat ook Woensdae op Kyknet kanaal 144 uitsaai. Dis lekker om vandag saam met jou te kan kos maak, aangesien ek enkel lopend is. Kry ek nie altyd die geleentheid om vir 'n klomp mense kos te maak nie. Maar ek en jy gaan vandag saam 'n 3-boon chili maak, wat beteken ons gaan feesvier en dit is beter bekend in Engels as 'n 3-bean chili. So ons gaan hom probeer, ons gaan kyk hoe kom hy uit. Ek gaan jou wys wat om te doen met die hulp van Bewell wat natuurlik ons borg is. Baie dankie aan Bewell wat hierdie moontlik maak. So, kom ons kyk wat het ons nodig vir hierdie 3-boon chili. Natuurlik het jy jou bone nodig. So ek het 3 verskillende soorte. Die eerste een wat ek het is 'n 4-bean mix. Die doodeenvoudige rede is ek kon nie die soort kry wat ek gesoek het nie. Ek gaan dit meng met 'n black beans en flavored brine. So jy het swart bone nodig en dan gebruik ons ook 'n kidney beans. Ek vat die rooi kidney beans vir vandag en dit is die 3 wat ek dan met mekaar gaan meng. So met dit het jy maalvleis nodig, so 500 gram behoort genoeg te wees. 'n Bietjie in die oorspronklike resep kom uit Amerika uit en hulle gebruik die chipotle chili. Ons het nie chipotle chilies in Suid-Afrika nie, so ons gebruik sommer jalapeno chilies hier by ons. So ek het sommer klaar ingelegdes gevat, wat ek dan net kleiner gesny het. Ek het alles reeds gesny. So jy kan sien, daar is die chilies wat ek dan klaar lekker fyn gesny het. Dis 1 chili, so 1 jalapeno behoort genoeg gewees. Jy het 1 ui nodig wat ek reeds klaar gesny het, soos jy kan sien, lekker fyn gekap. 2 wortels, ook sommer net lekker in ringetjies gesny. Dit hoef nie te dun te wees nie, want dit is maar in 'n chili is mos maar 'n tipe stew wat jy maak. En dan 1 hele soetrusie. Ek verkies die rooi, want dit werk net lekkerder saam met die kleure van 'n chili. So vat vir jou 'n lekker rooi soet chili saam. So met dit gaan jy 'n lekker chipotle pepersous gebruik. Nou daar's net 1 maak wat dit het, so gaan kyk mooi vir die chipotle pepersous wat jy daarbey gaan gebruik. Ons het 'n bietjie ground cumin nodig, sowel as oregano. So 1 kom ons sê 2 teelepels ground cumin. Ek gaan hulle sommer nou hierso net ingooi vir my dat ek dit weet. En hulle is klaar dan afgemeet. So 2 teelepels ground cumin en so 1 kom ons sê 1/2 teelepel. Ja, kom ons maak dit liewer 1/2 teelepel oregano. So jy gaan net so 1/2 teelepeltjie oregano dan daarso in gebruik. So ja, ek dink dis dit. O, 1 ding bestaan wat ek amper vergeet het is 'n bietjie tomaties, sommer lekker fyn gesny en later gaan ons miskien 'n bietjie 'n guacamole maak om saam met dit te bedien. Dan het jy natuurlik jou avo nodig en 'n bietjie suurroom is nooit 'n slegte idee nie. Dis dit. Jy kan enige pot gebruik. Ek is baie lief vir 'n ysterpot want hy word net lekker warm. Ek gaan bietjie van 'n Bewell se olyfolie gebruik. Die rede hoekom ek nie noodwendig die chili een gebruik nie is want ek maak vir ander mense wat nie noodwendig sulke brandgoed eet nie en is reeds baie warm. Maar as jy lief is vir 'n brandenetjie, kan jy altyd hulle cheeky chili flavour ene gebruik. So ons gaan net bietjie die eie, die wortels en die peper saam braai totdat daai wortels lekker gaar is. En dan is dit hoe ons dit gaan doen. So kom ons gooi hierdie alles lekker saam in die pot. Lekker eie, jou wortels en jou rooi soet rissietjie wat jy daar in die pot kan gooi. En dan braai jy hom net lekker saam tot al die wortels, veral die wortels moet sag wees. Die eie en die soetrusie braai natuurlik vinnig en maklik gaar. So hy moet 'n mooi kleur hê en die maklikste is as jy hom lekker warm maak in hierdie pot. Jy kan hoor hy begin so lekker sizzle. Dan maak hom bietjie toe van daai soetrusie en 'n lekker water wat gaan maak dat daai wortels vinniger gaar word. Goed, so as daai wortels lekker gaar is, gooi jy daai cumin by. Ons gaan dit lekker roer, jou maalvleis bygooi. Laat dit maalvleis lekker bruin braai. My maalvleis braai nou al lekker, hy's amper gaar, hy's lekker bruin gebraai. Dan gaan ons nou die oregano bygooi, die tomatie, sowel as daai chili en sous. Sout en peper na smaak, heel laaste kom die bone by en dit vat 'n rukkie om te kook. So ons gaan 'n bietjie sout en peper gooi, die res van hierdie bestanddele bysit. Sout om soos wat jy goed dink en wat vir jou lekker is. Ek is lief vir 'n swart peper, meer as anders. So gooi 'n lekker swart pepertjie in. Roer vir hom mooi deur. En dan is dit tyd vir daai tamatie en chilies wat tog jou chili maak. Ons gaan
gaan op, is lekker gaar. Nou gaan ons die rest van die goede in die pot gooien. Jo, hierdie Mexicaanse geure kom nou deur. Dit is daai lekker chili reuk en daai lekker winterwarm smaak wat deurkom. Ons gaan hom so klein bietjie laat kook, laat al daai water en die sous net bymekaar kom. Dan is dit tyd vir daai bone. Kan nie meer wag nie. So terwyl daai bone en maalvleis en chili bietjie prut daar op die stoof, maak seker die deksel is nie heeltemal toe nie, dat hy lekker kan kook. Maak ek so lank 'n guacamole om saam met dit te bedien. Sommer tuis gemaak, peper, sout, ewa, jy kan eie bygooi as jy wil. Jy is ook welkom om tomaties by te sit, soos wat jy daarvan het. Gekook en hy is heerlik. Ek wens jy kan ruik hoe lekker hy is. Gaan probeer dit by die huis. Ek eet hom net so met 'n bietjie siroom en guacamole wat ek self gemaak het. Jy is ook welkom om tortilla chips by te sit wat altyd 'n lekker ietsie anders is. Geniet dit. Bon appétit.